Wat kan ons leer uit historiese vleisprystendense en seisonale bewegings? In die week se AMT vleisprysoorsigg gaan kyk ons na die nuutste vleis- en voerpryse in Suid-Afrika soos gewoonlik en kyk ook wat moontlik nou vir ons voorlê gegee die seisonale tendense. Als in die week se episode wat moontlik gemaak word deur John Deere, so moet dit nie misloop nie. Die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg het hoog gebly soos verwag en styg dan na R34,72 per kilogram met uit die hand of direkte verkope nou op R35,24. Ligter kalvers tussen 160 en 200 kg gemiddeld het op R33,97 verhandel, terwyl swaarder kalvers wat tussen 250 en 300 kg weeg gestyg het na R32,87 laasweek. Die gemiddelde prys in Limpopo verhandel ook hoër op R35,12, terwyl die prys in Mpumalanga op R33,75 per kilogram verhandel het. Die slagpryse daal verder met die A23 karkasprys nou op R55,71, terwyl die C-graadprys styg met amper 4% na R48,81 per kilogram. Slagpryse kan moontlik op 'n laer vlak bly tot einde Februarie en dan van Maart tot Mei weer begin styg. Dit lyk of kalfpryse vir die volgende week wel nog hoër vlakke kan bly, maar behoort van begin Februarie weer te begin daal tot en met Maart maand. As ons na historiese prystendense gaan kyk en die seisonaliteit van die mark in ag neem, kan ons sien dat kalfpryse vanaf Maart tot April kan stabiliseer dan redelik op 'n bietjie laer vlak as waar ons tans is, maar behoort die kalfprys wel verder onder druk te kom vanaf Mei tot begin Julie, soos meer diere in die mark oor daardie tydperk is. Ons sien dan gewoonlik 'n laagtepunt vir die jaar hier rondom begin Julie en pryse wat dan van daar af weer opwaarts kan begin neig tot en met die einde van die jaar. In die skaapbedryf het die gemiddelde stoorlamprys met 1,8% gestyg na R41,33 met die slaglamprys nou laer op R39,83. Direkte of uit die hand verkope se pryse daal met die direkte stoorlamprys nou op R40,70 en direkte slaglampryse op R39,71 per kilogram. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat styg dan na R41,79 met die prys in Limpopo op R39,06 per kilogram. Die Noord-Kaapse prys is wel steeds onder druk aangesien hulle nog steeds geweldige droë toestande moet trotseer en daal daardie prys na R36,10. Ons verwag nie veel beweging in die gemiddelde lamprys oor die volgende maand nie, maar kan ons dalk weer beter pryse begin sien vanaf Maart tot middel Julie wanneer ons laer aanbod sien, maar ook hoër vraag in die markte. Die A23-prys het gedaal na R95,49, terwyl die C23 of die ouhooi-prys met meer as 6% gedaal het na R63,26 per kilogram. Ons verwag steeds dat slagpryse teen middel Maart 'n laagtepunt kan bereik en dan van daar af weer skerp begin styg soos ons na einde Junie beweeg, wanneer ons dan tradisioneel 'n hoogtepunt bereik elke jaar vir slagpryse. Laasweek se wolpryse het toe weer gedaal soos wat ons verwag het en was dit maar weens die sterker rand wat die pryse afforceer het. Die RBS-prys het op 'n skoonprys van R172,71 per kilogram verhandel, terwyl nie RBS wolpryse sywaarts bly op R168,89. Wolpryse in Australië daal ook met die gemiddelde prys op 11,86 Australiese dollar per kilogram. Daar was goeie vraag op hulle veilings, maar het hoër aanbod gekeer dat die pryse verder kon opwaarts beweeg. Hierdie week is dit China se nuwejaarsvieringe en gaan meeste van hulle mense dis op vakansie en kan baie aankope dis stil staan en pryse wat moontlik vir nou dalk eers weer bietjie sywaarts gaan beweeg. Soos verwag het hoendervleispryse verder gedaal met die gevriesde ex-abattoir prys nou op R32,17, varspryse daal na R36,75 met die EQF prys steeds sywaarts op R33 per kilogram.
Ons verwagting is steeds dat ons laer vraag kan sien en dis pryse wat afwaarts of onder druk kan kom oor die eerste paar maande van hierdie jaar met pryse wat teen einde Maart moontlike laagtepunt kan bereik vir die jaar en dan weer stelselmatig opwaarts kan begin neig. Varkpryse bly baie sywaarts met die nuutste spekvarkprys op R32.53, die vleisvarkprys verhandel klein bietjie laer op R32.95 met die nuutste worsvarkprys wat styg na R25.86 per kilogram. As ons na die laaste 5 jaar se prystendense gaan kyk, het 4 uit die 5 jaar 'n dalende tendens van Januarie tot ten minste Mei gehad en is die verwagting dus dat pryse vir die volgende paar maande verder onder druk kan kom. Bokpryse kom ook onder druk met die nuutste grootbokprys wat nou op R38.06 verhandel, kleinbokpryse daal na R45.73, mediumbokpryse het so klein bietjie gestyg na R48.66, terwyl bokweipryse met so R3 daal na R42.12 per kilogram. Pryse behoort nou nog verder te daal en dan ook hier van begin April weer in 'n stygende tendens in te beweeg. Die voermark is steeds geweldig onder druk en sien ons dat die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys op R3.000 per ton verhandel. Prima binnelandse lucern verhandel op R3.700 per ton, terwyl graad 2 lucern op R2.500 verhandel. Sojameel verhandel op R11.224 met die nuutste geelmielieprys hoër op R5.770 per ton. Die choppryse bodem het omtrent uitgeval en daal die gemiddelde prys na R3.750 per ton met min diere om te voer en veidings wat wel beskikbaar nou ook is. Meelens se store raak nou oorvol en moet hulle ontslae raak van die oortollige aanbod. Pryse kan dus nog 'n ruk onder druk wees. Los vir ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale, ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om by een van ons WhatsApp groepe aan te sluit. Ons deel al hierdie inligting en verslae en spesiale aanbiedinge daar dan met almal. Ek sit dan ook al die skakels aan ons sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.